Goedemiddag allemaal. Ja, die dag is amper voorbij en die meeste van jullie is al op pad terug huis toe van die werk af en elke van ons het een klomp verschillende goed beleef vandag. Ons was betrokken in verschillende situaties of jy is met sekere uitdagings geconfronteerd. En als jy so terugry of as jy misschien nou in jou tuin gaan sit, dan vraag jy jouself af, beskou jy jouself as geseend? Beskou jy jouself as gelukkig? Dis wat ons gister geëindig het en vandag gaan ons aan. Jesus kom in Matteus 5 met die bergprediking en hy leer sy disciples. Hy leer hulle dit wat vir hom baie na in die hart is. Dit wat vir hom die naaste aan die hart is, kom en hy leer vir sy disciples en dit gaan oor joy, vreugde. En ek denk dat is nie een van ons wat nie wil weet hoe om gelukkig te wees, hoe om hierdie vreugde te beleef nie. Almal van ons, jonk of oud, arm, rijk, maak nie saak wie ons is nie, gezond, ongezond, ons wil weet wat het beteken om gelukkig te wees, wat het beteken om geseend te wees. En as ons gaan kyk na Matteus 5 wat ons gister gelees het, dan gaan dit oor, geseend is die wat, weet hoe nodig hulle God het, geseend is die sagmoedig is, geseend is die barmhartig is, geseend is die vredemakers, en so kan ons aangaan. Dit wat vir Jesus na in die hart is, met die eerste geleentheid wat hy kry, leer hy vir sy disciples, oor vreugde, oor joy. Die vraag is, wat beteken dit om geseend te wees? As ons gaan kyk na die Engelse vertaling, dan gebruik hulle baie keer die woord happy. Nou, happy kom van die Latijnse woord af, haphazard, wat beteken ons is net gelukkig as ons omstandighede goed is. So, ek is vandag gelukkig, want. En as die sin goed eindig, dan gaan het met my goed. Maar as die sin nie goed eindig nie, dan gaan het met my sleg. So, my geluk word bepaald door my omstandighede. Maar as ons gaan kyk na die Griekse woord, makarios. Makarios beteken joy, en dis ook die woord wat gebruik word as ons sê, geseend is die wat, weet hoe nodig hulle God het, geseend is die sagmoedig is, die barmhartig is, die vredemakers. Daardie woord geseend kom van die woord makarios af, wat beteken joy, vreugde. So dit beteken, ek kan vol vreugde wees in die mees ongelukkigste tye. En dit klink vreemd, dit klink contrasterend. Maar as ek hierdie vreugde beleef, hierdie vreugde wat Jesus van leer vir sy disciples, dan gaan het oor 'n innerlijke vreugde, 'n vreugde wat ek het omdat die Heilige Gees in my is. So wat beteken dit om geseend te wees? Beteken dat jy moet gelukkig wees? Beteken dit jy het vreugde, jy het joy? En van waar af kom dit? Is vreugde iets wat jy net by opstaan? Is vreugde iets wat net gebeur? Of is vreugde 'n keuse wat ek en jy elke oggend moet maak. En hier is 'n paar teksgedeeltes wat ons nou kan gaan kyk. Een van hulle is Johannes 15. Johannes 15 vers 9 tot 11. Soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. 'N ander teksgedeelte wat ons nou kan gaan kyk is Psalm 16. Psalm 16 vers 11 wat ook gaan oor blydskap. En die opskrif van Psalm 16 is niks goeds nie behalwe by God. U leer my hoe om te lewe. By u is daar oorvloedige blydskap. Uit u hand kom net wat mooi is. En as ons dan verder gaan kyk, en ons gaan kyk na Jakobus 1 vers 2 tot 3, my broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. Is vreugde, blydskap, 'n keuse? En wat beteken dit? Mag die Heilige Gees met elkeen van ons besig wees hierdie week, oor joy, oor vreugde, en wat dit beteken. Mag jy jouself as geseend beskou. Tot ziens.